En ek sê dit want Verheerlikingssondag gaan nie net oor ons wat gedenk dat Jesus verheerlik was nie. Nee, twee predikers sê dit ook, dit gaan oor meer as net gedenk. Dit gaan oor hoe kan ons vandag Jesus verheerlik? Hoe kan ons in ons daaglikse lewe uitgaan met hierdie kennis van 'n verheerlike Jesus en Jesus verheerlik? Een manier hoe ons dit kan doen, is om soos Jesus te probeer lewe. Maar ek weet nie van jou nie, dis iets wat verskriklik moeilik is om te doen wanneer my kapasiteit laag is. Wanneer ek moeg is. Wanneer 'n mens daai uitbranding kan voel al hoe nader en nader kruip. Maar wat as dit die rede is? Of die rede vir die uitbranding, die rede vir hierdie lae kapasiteit, wat as die rede daarvoor is omdat ons so lanklaas tyd op die berg spandeer het? Daarom juis die waarde in hierdie gewoonte van Jesus. Tyd wat ons neem om in afsondering na te dink, te reflekteer, te bid, te aanbid, Bybelstudie te doen, 'n joernaal te skryf, te teken, te verf, tyd wat ons neem om net te wees.